Vriende, ons moet begin deur te sê dat ons kennis en ons begrip uiters beperk is. Ons lewensduur is vlietend van aard. Maar God is almagtig, God is ewig, God is die gans andere. In 1 Tessalonisense 6 vers 16 lees ons byvoorbeeld dat God in 'n ontoeganklike lig woon. Die vraag natuurlik is, kan ons dan God ken? Kan ons iets van God verstaan of begryp? Kan ons deurdring na daardie ontoeganklike lig waarbinne God woon? God is groot. God is almagtig. Ons is klein. Ons is nietig. Die antwoord, vriende, op hierdie vraag is in 'n sekere sin tweedelig. Nee en ja. Nee, ons kan nie God op ons eie leer ken nie. Nee, ons kan nie God op ons eie verstaan nie. Ja, ons kan na die natuur kyk. Ons kan byvoorbeeld na die mooi dinge van die mensdom kyk. En ons kan sekere goed van God aflei. Maar dit sal altyd 'n onvolledige prentjie van God wees. Nooit sal ons op die wyse kan deurdring na daardie ontoeganklike lig waarbinne God woon nie. Maar terselfdertyd, vriende, is die antwoord ja. Ja, ons kan tog God ken omdat God vir jou en my moontlik maak. Ja, ons kan hom ken omdat hy homself aan jou en my openbaar. Op ons eie sal ons altyd 'n baie beperkte gedeeltelike prentjie van God hê. In essensie sal ons God nooit werklik kan verstaan nie. Maar omdat God dit vir ons moontlik maak in sy openbaring, kan ons iets van die Vaderhart leer ken en iets van hom verstaan. Hoe openbaar God hom self aan jou en my? In die eerste plek in die geskiedenis. Kyk na die verhaal van Israel. Blaai deur die blaaie van die Ou Testament en 'n mens kan iets van die Here se vingerafdrukke vind. God openbaar hom ook natuurlik in sy woord, in die Bybel. Maar die beste plek om die werklike Vaderhart te vind, die beste manier om God te leer ken, is om na Christus self te kyk. Die wat Christus ken, leer iets ken van God se Vaderhart. Die teenoorgestelde is ook natuurlik waar. Indien ons Christus nie ken nie, kan ons ook nie God ken nie. Hoe, vriende, kan ons kennis van God groei? Hoe kan ons God beter verstaan? Alhoewel ons weet, dit sal altyd 'n beperkte kennis wees. Ons kan God net verstaan of beter verstaan deurdat ons in die geloof en deur die werking van die Heilige Gees die woord van God bestudeer en veral na Christus kyk. Leer ons Christus beter ken. Volg ons sy voorbeeld beter. Beteken dit ook per implikasie dat ons God, die gans andere, beter verstaan. Natuurlik moet jy weet dat ons kennis van God nooit die volle omvang van God sal kan vasvang nie. Hy is altyd groter as ons kennis. Hy is altyd groter as ons insig. Amen.